Goeiemôre almal. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Hoop dit gaan goed met julle almal. Hierdie week praat ons van die opstandingskrag van Jesus. Die Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, lewe in elkeen van ons as Christene. En ek wil ons herinner wat Romeine 8 vers 11 sê, en dit sê die volgende: En as die Gees wat hom uit die dood uit opgewek het, in julle woon, sal hy wat Christus uit die dood opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy Gees wat in julle woon. Daai Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, lewe of is binne in elkeen van ons as Christene. Ons het hierdie lewegewende krag van die Heilige Gees in ons wat mense om ons kan aanraak. Miskien het iemand gebed nodig, of miskien is iemand siek waarvoor jy kan bid, of iemand het hulp nodig met finansies of met werk of 'n probleem. En elkeen van ons dra dieselfde Gees wat in Jesus was. En soos wat daai Gees Jesus opgewek het uit die dood, gaan hy ons ook help. En waar kan ons gaan hierdie week en hierdie dag? Kom ons gaan uit met die vrymoedigheid om te sê, die Here is met my, sy Gees is in my en ek kan uitgaan en 'n verskil in iemand se lewe maak. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vir elkeen wat kyk. En Vader, gee ons die vrymoedigheid hierdie week om uit te gaan om die koninkryk te beïnvloed op hierdie aarde deur u Gees wat binne in elkeen van ons woon. Laat ons lewe gee waar ook al ons gaan. In die naam van Jesus Christus. Amen.